Gaan eers huis toe. Matteus 5 verse 23 en 24 sê: En wanneer jy jou offergawe na die altaar bring en daar onthou dat jou broer iets teen jou het, laat jou offergawe net daar by die altaar en gaan versoen jou eers met jou broer en gaan gee dan jou offergawe. Jesus leer ons om daagliks vir vergifnis te bid, maar hy voeg iets by: soos ons ook hulle vergewe wat teenoor ons oortree. Ons bid nie net dat ons verhouding met God reg sal wees nie. Jesus wil hê dat ons verhouding met ander ook reg sal wees. Anders kan ons die Here nie reg dien nie. Jesus sê hier, as ons aanbid en aan 'n gebroke verhouding herinner word, ons eers huis toe moet gaan en dinge regmaak. Hierdie kwessie was vir Jesus baie belangrik. Moet dus nie net vroom bly bid vir jou verhouding met God nie. Bid ook om te kan bely, vergewe, versoen. As jy gedoen het wat jy kan om verhoudings te herstel, kan jy met volle vrymoedigheid bid. Kom ons bid saam. Genadige Vader, dankie vir u groot vergifnis. Vergewe my waar 'n gebroke verhouding by my vashak en help my om dinge reg te maak totdat ek kan sê ek het gedoen wat ek kon. Amen. Die Here seën jou.